En dan weet ek, vrede is nie om gelukkig te wees nie. Hy sê nie, en die gelukkigheid van God, wat alle verstand te bowe gaan, sy hart en julle sinne bewaar nie. Hy sê nie dit nie. Hy sê nie, jy gaan gelukkig wees nie. Nie nou nie. Eendag. So, as hy sê vrede, moet dit iets anderster wees. So, as ek ongelukkig is, dan gaan my vrede van my al weg. Maar dis nie hoe dit veronderstel is om te wees nie, want my vrede is nie gekoppel aan my gelukkigheid nie. Wat is gelukkig? As jy in die tronk is, nou het jy opgesluit, jy sit in die Midde-Ooste in 'n tronk, jy verstaan niemand nie. En niemand gee om vir jou nie, jy ly 'n bietjie honger en ja, is haaglike toestande. En iemand wat jy ken kom kuier vir jou en hy bring vir jou brood, dan is jy geweldig gelukkig. Hoekom? Want die binne in jou is 'n opgewondenheid. Wat is die opgewondenheid? Is ongelukkig maar alweer net daai chemiese goede wat jou brein afskei en jy voel in ekstase, jy voel in ekstase. Vrede is nie ekstase. Vrede is nie 'n gevoel nie. Vrede kan 'n gevoel veroorsaak, maar dit hoef nie noodwendig nie. En vrede is nie veronderstel om beïnvloed te word deur gevoel nie. Hoekom sê ek so? Yeshua sê, hy is ons vrede. Dit beteken hy het vrede. Hy is vrede. En toe op die aarde was hy in Getsemane. En hy was tot die dood toe benoud. Was hy gelukkig? Glad nie. Hy was tot die dood toe benoud. Jy kan nie al twee gelyktydig wees nie. Het hy vrede gehad? Ja. Hoekom het hy vrede gehad? Omdat sekere dinge geweet. Wat het hy geweet? Wat gaan gebeur? Ek is in Getsemane, hulle gaan my vang. Ek gaan myself oorgee. Hulle gaan my mishandel. Hulle gaan my onregverdig doodmaak en veroordeel. Maar ek gaan na 3 dae uit die dood uit opstaan. En dan gaan ek verheerlik word. En die wat in my glo, gaan ook opstaan op hulle tyd. En hulle gaan verheerlik word. En ek gaan 'n ewigheid saam met hulle wees. Maar nou is ek in Getsemane. So nou speel die twee te mekaar af. Ons kan nie 'n slegter toestand hê as Getsemane vir Yeshua nie. Hy dra sy hele volk se veroordeling op hom. En dit wat nou vir hom voorlê, is baie seer, baie pynigend. En is vernederend. En hy is nie verneder voor die mense nie, hy is verneder voor die heelal. Wat nie lekker nie. Dis onlekker, dis sleg, dis aklig, maar hy het vrede. Wat is my vrede? Sy hoop. Wat is sy hoop? Hierdie is nie die einde nie. Hy gaan my doodmaak, maar dis nie die einde. Ek is nou in Getsemane, ek bid hierso. Dis nag. Die soldate is al op pad. En ek is benoud. My waarheid sê ek is tot die dood toe benoud. Maar niks is buite beheer nie. Daar's nie chaos nie. Daar's nie 'n fiasko op pad nie. Hulle gaan my doodmaak. Maar dis nie die einde nie. Vir iemand sonder hoop is die dood die einde. En jy is nie in benoudheid, jy is in vrees. Jy weet, dis klaar met. Wat is die verskil? Wat gee vir die vrede? Die hoop. Maar as ons nou twee uit mekaar uit geskuif het, ons lewe almal. Ons het 'n lewe. Jy is nou besig om te lewe. Jy gaan nou nog lewe, môre gaan jy weer lewe en oormôre en ons beleef dinge. En ek gaan vanaand slaap en dan wens ek is al môre. Môreoggend word ek wakker en wens ek dis al aand. Hoekom? Want ek is nie beïndruk met hierdie lewe. Daar's niks wat my opgewonde maak. Daar's niks waarvoor ek wag nie. Daar's niks wat met gebeur nie. Ek het geen vooruitsigte nie. So die een dag rol maar net nie aan die ene in en ek wag dat dit klaar word. Dis my vorm van Getsemane. Nou as jy nie hoop het nie, sal jy nie vrede hê nie. So mal. Maar as jy weet, dit maak nie saak. Die een dag rol jy aan die ene in, maar dit gaan ophou. Of ek het my situasie, dit is my situasie en ek hou nie daarvan nie. Dis nie vir my lekker nie. Het ek vrede of het ek onrus?
is dit vir my lekker of is dit vir my onlekker? Die lekker en die onlekker gaan wissel van dag tot dag. Hang af wie kuier vandag hierso en dit hang af hoe is hulle verhouding teenoor my en dit hang af hoe hanteer my baas my en dit hang af hoe soet is my kinders en dit veroorsaak is ek gelukkig. En nou is dit naby die naweek, nou voel ek 'n bietjie lekkerder. Nou het ek 'n lekker naweek. Nou is ek baie gelukkig, maar ek sien so op na maandag dan voel ek weer ongelukkig en my hoop en my vrede is konstant. Hoekom? Want dit is in Yeshua en hy is konstant. Dit is 'n gegewe. Dis my voorland. Dis my toekoms. Dis hoe dit gaan wees. Hoe dit nou is, gaan op en af. Hoe dit gaan wees, is vas.